Hallo almal, baie welkom by die Groot Ontbyt. Ek is seker meeste van julle het al reeds hierdie gua sha steen gesien. So in vandag se video gaan ek vir julle wys hoe om dit te gebruik. So wat is die voordele om 'n gua sha te gebruik op jou gesig? Wel, dit verhoog bloedsirkulasie en bring vars suurstof en nutriënte op jou vel. Wat nogal interessant is, jy kan dit gebruik vir limfatiese dreinering, soos pofferigheid onder jou oë en kakebeen. As botox te duur is, kan jy jou gua sha gebruik om jou wangbeen en kaaklyn te lig en te vorm. Dit kan ook jou veltekstuur verbeter, soos fyn lyntjies onder die oë, maar dit gaan beteken dat jy dit gereeld moet gebruik. En natuurlik sal dit help om daardie glans terug te kry in jou vel. Daar is so baie voordele, so gaan lees op en doen jou navorsing. Nou dat jy weet wat die gua sha alles vir jou kan doen, kom ek wys vir jou hoe om dit te gebruik. Ek gaan 'n droë olie gebruik sodat die gua sha maklik op my vel kan gly. Die olie gaan ek aanwend op my gesig en nek. Maak ook altyd seker dat jou gua sha goed gewas is voordat jy dit gebruik. Ek gaan begin met die hartjie vorm van die gua sha en ons gaan spanning in ons nek verwyder. Ek gaan hierdie 5 keer herhaal en oorbeweeg na my linkerkant. Ek het baie lyne op my nek en dit word meer wanneer jy afkyk op jou foon of rekenaar. Ek gaan ook dieselfde hartjie vorm gebruik soos wat ek gedoen het op my skouers. Met hierdie beweging sal my lyne sagter word en my nek sal meer ferm wees. Onthou om dit te herhaal 5 keer aan elke kant. Om meer definisie te skep op my kaaklyn, gaan ek 2 vingers hou op my kin vir ondersteuning en gaan die gua sha lê op my vel en optrek. Hierdie beweging sal die spiere stimuleer sodat jy 'n lifted effek kan hê, soos hulle sê in Engels. Volgende gaan ek die reguit gedeelte gebruik van die gua sha. Met 2 vingers gaan ek die kante van my neus druk vir ondersteuning. Lê die gua sha teen jou vel en trek in 'n opwaartse rigting. Met 2 vingers gaan ek die kante van my neus druk vir ondersteuning. Lê die gua sha teen jou vel en trek in 'n opwaartse rigting. Hierdie beweging sal seker maak dat jou nasolabiale voue minder sigbaar wees. Met 2 vingers gaan ek hier langs my oë en neus druk en met baie ligte bewegings gaan ek die gua sha gly na my tempels. Dit sal help vir enige pofferigheid onder jou oë. Onthou om dit 5 keer te herhaal aan elke kant. Gebruik jou 2 vingers en sit dit in die middel van jou oë. En met die hartjievorm gaan jy jou wenkbroubeen volg soos dit. Hierdie stap is veral goed vir as jy 'n stresvolle werk het waarin jy baie moet fokus en geneig is om te frons. Met die reguit gedeelte van die gua sha gaan ek my voorkop masseer. Ek gebruik 2 vingers en plaas dit in die middel van my oë. En dan met die gua sha gaan ek plat teen my kop sit en opwaarts beweeg. En dan gaan ek die linkerkant doen en dan ook die regterkant. Daar is natuurlik so baie maniere hoe om 'n gua sha te gebruik. So ek hoop hierdie video het jou geïnspireer om mooi te kyk na jou vel. Soos altyd, gaan volg my gerus op Instagram. Tot volgende week, totsiens.